experience. En dan sal ek met jou kyk na wyshede. Ons almal wil graag wysheid hê. En in die week praat ek met iemand en die gesprek lyk toe daar na toe dat een mens kan soveel kennis hê. Jy kan soveel boeke studeer. Jy kan met soveel aspekte in die lewe te doen hê. Maar wysheid kom jy ervaring en ondervinding. En toe laat ek my dink dat ek bietjie wil praat oor wysheid. En ons gaan kyk vandag oor wysheid in die rivier. Dis dan net. En as jy jou Bybel hê, dan kan jy saam met my blaai na Psalm 1 vers 3. En ek wil julle in Psalm 4 lees, maar die teks vir vandag is Psalm 1 vers 3. Hy sê die volgende: gelukkig is die mens wat nie die raad van die goddelose mense volg en op die pad van die sondaars staan en nie in die bijeenkomst van die spotters sit nie, maar wat vreugde in die wet van die Here vind en sy wet dag en nag kweveling opsê. So iemand sal wees soos 'n boom geplant langs watersvloede wat sy vrugte op sy tyd gee en waarvan die blare nie verdor nie. Alles wat hy aanpak gedei. So is die goddelose mens nie. Inteendeel, hulle is soos kaf wat die wind wegvaar. Daarom sal die goddelose mense nie staande bly waar reg gespreek word of sondaars waar hy regverdig is by inkom nie. Ja, die Here sorg vir die pad van die regverdiges, maar die pad van die goddelose mense loop dood. Nou die 33 vertaling sê by vers 3: en hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie, en alles wat hy doen vooruit voorspoedig uit. Nou, ek dink die meeste van ons besef die waarde van wysheid. So wat jy nou aangaan in die lewe, besef jy dat ons almal het wysheid nodig in die lewe. En die waarde daarvan te bemeester hoe om dit te gebruik om te leef. Ons almal wil dit graag so wees. Die vraag natuurlik is: waar kry 'n mens hierdie wysheid? Hierdie waarheid wat vir my en vir jou lewe bring en gee. Ons wil graag wysheid en waarheid tydjie vat om dit te verstaan, en ons wil dit in 'n bottel sit of in 'n graniet insit sodat ons dit kan uithaal wanneer dit nodig is om te gebruik. Maar ek dink nie dis altyd so maklik nie. Want jy sien, ons wil so graag weet dat ek die regte ding doen en die verkeerde dinge wil ons nie doen. Ons wil dit graag so 'n lewe hê. Tog het ons ook al in hierdie lewe ingegaan en besef dat dit is nie so eenvoudig om wit en swart van mekaar af te skei. Want as dit so was, sou ons so maklik besluite kon geneem wat reg is vir my en vir jou. So dit kom by hierdie prentjie wat baie belangrik is. As jy mens kyk na wysheid en waarheid, is dat dit nie so maklik is om dit te definieer en te sê, goed, dit is nou wysheid en dit is nou nie wysheid en dit is nou waarheid en dit is nie waarheid nie. Want jy sien, wysheid is baie keer wat ons wysheid benader is statiese
en waarheid ons benader deur dit alles in instellings en riglyne te sit. En as jy nou by. So ons wil wysheid sê, wie sit ons wysheid? Dis hierdie mystery. Dis hierdie statiese tipe effek in ons lewens wat ons nodig het, want dit is wat die lewe is, maar waarheid wil ons met 'n stel reëls en stellings vasstel sodat ons die lewe kan verstaan. En baie keer bring dit ons by 'n plek waar ons vandag sit. Ons sit met 'n klomp reëls en stellings in ons lewens. En ons wil dit handhaaf en moenie verkeerd verstaan nie, daar is reëls en stellings nodig in ons lewens. Maar ons kan nie ons lewe net volgens dit inrig nie. Want dan word ons soos 'n beheerde marionet in hierdie lewe. Ons het nodig dat ons die wysheid kan hê om hierdie reëls en stellings wat geskep is, reg te gebruik in ons lewens. Sodat jy lewe meer sin kan maak vir my lewe. Maar die probleem is, die lewe is nie so eenvoudig nie. En daarom het ons nodig om ons pogings van spiritualiteit en wysheid en selfs God in 'n plek te sit sodat ons hom kan verstaan. En dit wat ons doen, en hier kom dit nou van die rivier. Het jy nou agtergekom met Psalm 1 sê? Hy begin in vers 2 en dan sê hy, as jy die stellings, riglyne, die wet van God in jou lewe toepas en dit so maak dat dit deel is van jou lewe, dat jy dit, hy sê dit daagliks sal oefen, sal opsien, dag en dag sê, is die probleem hierson. Dis waar ons stop. Dis waar die kerk stop. Ons wil hierdie stellings en wette wat ons het en ons wil dit en ons oefen dit, o ja, ons sing dit, maar dis waar ons stop. Nou kom God en hy sê vir my vir baie dan in vers 3, hy nooi ons na wysheid toe, sodat ons soos 'n boom sal wees wat by waterstrome geplant is. En ek weet nie of julle kan onthou nie wie daar was by ons sakkie se begrafnis, was dit die teksvers wat ek gekweek het, want dit was sy favourite teksvers. En wat hierdie teksvers sê is, as jy so ingegrond is by hierdie waterstroom ingeplant is, dat jou wortel so sal kom dat hy jou vuur sal bereik, sal jy wees 'n boom wat lewe het en die blare daarvan sal nie verwelk nie. Wonder dit. Dis waar ons wil wees. Dis wat ons almal wil hê. Maar hier is die probleem. Kan ons goed opvang? Ons dink baie keer dat as ons by hierdie rivier is van wysheid wat God is, né? Dis wat ek mos nou daar sê. Kan ons die emmer vat en ons kan God opvang en sê, wees hy, ons het jou. Dit is wat wysheid sê. God is 'n onuitputbare bron van wysheid, maar jy kan hom nie in 'n emmer vasvang en sê, dit is nie. Die geheim is, is om die emmers in jou lewe by mekaar te maak om God op te vang nie, maar om ingeskakel te wees by die bron van wysheid. Wat beteken dit? Sodat wanneer ek in hierdie lewe op sekere aspekte in my lewe kom wat ek nie verstaan nie, wat ek nie weet hoe om te hanteer nie, dat ek sal weet dat daar 'n onuitputbare bron van wysheid is
om in die leven, om die rechte te leven, dan die ek nie net stop te stop met die reels en rituele van die leven. Maar ons moet ons self leven, dat ons te doorgaan. Hallo. Nou sit jy hier. Ok, kom ons gaan weer aan. Ek moet leer om by 'n plek uit te kom waar ek God by God se water sal inskakel en nie 'n klomp emmers by mekaar bring en dink dat ons God sal opvang nie, maar dat ek sal weet dat my ingewortelde, ingeënte by die rivier van onuitputbare water sal wees, sodat wanneer ek die wysheid van die lewe nodig het om sekere situasies in my lewe te kan hanteer, ek sal weet dat die water van onuitputbare lewe en wysheid beskikbaar sal wees, omdat ek ingeplant is. En nie omdat ek een reservoir is nie, want weet julle wat is die probleem? Ons kom nou uit die droogte uit, het julle agtergekom. Maar wie van julle het water opgegaan? Wie doen nog steeds? Maar het julle agtergekom en iets wat my irriteer? Daai watertjies wat in die bad bly, na nacht te staan, en hy kan nie meer so lekker nie. Jy het alle ander goedjies nodig om my water te suiwer, as jy dit wil gebruik. Maar nou kom ons, en hoor nou my mooi, wil ons sekere aspekte van God in emmers opvang, en die wysheid wat jy dan opvang vir die oomblik, is wat toepaslik vir die oomblik, maar as jy dit hou, dan voort het. En daarom nooi God vir ons, as jy een boom wil weet waar jy blare nie verwelk het, waar jy een boom sal weet wat lewe is, het jy nodig dat jy sal ingewortel wees by die lewe en nie probeer God in emmers opvang so dat jy hom kan verstaan en die lewe verstaan nie. Dit sê ek, is nie maklik nie. Wat jy sê, ek het die idee gehad, selfs rondom die gemeente, en God het een ander idee. Nou moet ek gaan, en ek moet sê, Heere, want toe nou. Want ek het gedink, die wysheid rondom kerk wees, is hierdie aspekte, want dit is hoe al die ander mense te doen. Maar vir hierdie gemeente het God een ander plan, want hy het ons geroep met een ander roeping, as ander gemeentes. Vir my lewe, het ek gedink, die Heere, het my op hierdie pad gebring, en dit is waar toe ons sal gaan, en dit is hoe ek my lewe sal in kategorie kan sit, so dat ek die lewe kan leef en bestaan. En dan slaan daar sekere aspekte van die lewe jou lewe, en dan wonder jy maar, waar is dit nou? Wat het nou verkeerd gegaan? Dit is die eerste ding wat jy vraag. Wat? Jy weet, is nodig dat ons by die bron van water sal ingeskakel wees. En wat interessant is ook, het jy gesien, die tekstvers sê, dit sal water wees, dit is water voor, dit is die eindelike rechte vertaling van die tekst. Dit was, die boer het gegaan, en hulle het landerie gemaak, en dan het hulle van die rivierse kant af, het hulle water voor, het hulle gegrawe na hulle bome en plante toe en so toegelaat dat die water hierdie landerye, hierdie bome sal voed. Ons het nodig om in ons lewensreis watervore te grawe sodat die bron van wysheid van die rivier, want jy kan hom nie opvang, maar hy is een rivier. Hy is nie reservoir nie. Hy vloei. En as jy om mis, dan mis jy. So daarom het jy nodig om waterkanale te maak, so dat wanneer hy beweeg,
Ek saam sal beweeg om hier water by my te bring. En God sê vandag vir ons, hy beweeg. Hy het nog nie gestop nie. Wysheid sê, hy beweeg. Hy het nog nie gestop nie. Al lyk die omstandighede van Suid-Afrika en die omstandighede van jou lewe, hoe? Hy beweeg. Hy het nie gestop nie. Maar beweeg jy saam? Of het jy emmers opgevul met God? Met die 1960se denkwyse, met 1920se stellings, of het jy maak het, laat jy toe, dat selfs die wet, wat in vers 2 sê, nog steeds vandag vir jou relevant is, hier in 2018. Dis wat wysheid sê. Want daar kom die mense, en selfs teoloë, hoor nou mooi, ach, weet jylle wat, ons as mense het so ontwikkel, dat die Bybel, en dit wat God gesê het, is nie meer relevant nie. Ons is te goed vir dit wat God gesê het. God sê, wat hy gesê het, het hy gesê, en hy sal nog steeds relevant bly, want hy is die bron van wysheid. So hy sal dit wat hy gesê het op die regte plekke nog steeds vandag laat gebeur, en gebruikbaar sal wees, omdat hy die bron van wysheid is. So hy nooi jou vandag vir jou en vir my, om in te skakel, by die bron van jou vier van wysheid. Heere, baie dankie, dat hy ons nooi, om in te skakel by u, so dat ons as ons rigting leiding nodig het in hierdie lewe. U is die onuitputbare bron van wysheid, van lewe. Help ons elkeen om dit deel te maak van ons lewe, soos wat daai teksvers sê, om waterkanale te maak, sodat dit by my lewe sal uitkom. Sodat dit wat ek is en het sal voed en lewe bring in my boom. Dank ek jy daarvoor in Jesus naam. Amen.